Goed, jullie weet, my refrein is altijd connecties, connecties, connecties. In mei 1453 val die Turke of die Ottomane Constantinopel binnen. Hulle kap die leierse kop af en hulle neem beheer van die Mediterreense See en die Swartsee. En ewe skielik is die Europeërs se vinnige relatieve route na die Verre Ooste afgesny. Dit word 'n bietjie van 'n gevaarlike uitstappie. In hierdie tyd is Portugal, dis nou die 15de eeu, is Portugal 'n klein arm landjie daar langs Spanje aan die weskus van Europa. Maar gelukkig is die vierde seun van die Portugese koning 'n nuuskierige, leergierige jong man en hy inspireer 'n klomp seereise. Hy was veral baie beïndruk met die verhale van Mansa Musa se reis na Mekka. Ja, dis dieselfde Mansa Musa van Timbuktu. Nou, Mansa Musa was die rolmodel wat die Portugese verwag het om in Afrika te kry. Slawe, eksotiese kosse, speserye, rykdom, geleerdheid, skatte, jy noem dit, dit sou in Afrika te vind wees. So die arm maar waaghalsige Portugese seevaarders begin geleidelik al verder suid teen die weskus van Afrika afbeweeg. Mettertyd bou hulle permanente forte. Hulle doen ook minder aangename dinge, soos om die inheemse bevolking gevange te neem en as slawe in Europa te gaan verkoop. Meeste Portugese seevaarders is nie ryk mense nie. Maar hulle neem nie net slawe gevange nie, hulle raak ook verlief op die vrouens van Afrika en baie van hulle trou met Afrika vrouens. Ryk handelaars vrouens. Ja, want mense van Afrika kan ook ryk gewees het. Die Portugese mans wat met Afrika vrouens getrou het, het vinnig ook ryk geword. As jy iemand het wat die omgewing ken en die taal kan praat van die mense met wie jy wil handel dryf, het jy 'n redelike voorsprong in besigheid. Binne 'n paar dekades is daar 'n netwerk van handelsroutes gestig al langs die westelike kus van Afrika, wat handel dryf in items soos pragtige katoenlap, tee, fyn porselein en natuurlik kosbare speserye. Dink 'n bietjie aan al die Chinese winkels in Woester. Die Portugese handelaars was die Chinese winkels van hulle tyd. Moet nou net nie die fout maak om te dink dat die handelaars en reisigers altyd aangeland het in onbewoonde oerwoude nie. Toe Vasco da Gama in 1498 in Indië aanland, kry hy 'n groot handelsstad wat bestuur word deur ryk moslem handelaars. Vasco da Gama se eerste gedagte is om oorlog teen hulle te begin en hulle uit te dryf, want dis wat 'n mens doen as jy van Europa afkom in die 15de eeu. Die Portugese ryk was legendaries as 'n handelsryk met die motto van God, goud en glorie. Sou dinge net goed uitwerk.